Ek is Elronita Hengst en ek is van Krakeel. Ek het die skool geloop op Joubertina Primêr. So jy het hier groot geword in hierdie, jy het die skool geloop ook, né? Ja, Corrie. Okay, jy het gekom so 'n maand of so terug na die Misguntse vreugdefees toe, né? Saam met jou maale en die hele gesin het jy gekom. Okay. Wat het met jou gebeur daai aand daar? Jo. Het jy van die nuwe wyn gedrink? Ja, ek het, Corrie. Wat het daai ondervinding met daai nuwe wyn na daai fees? Van daai volgende môre af, wat se verskil het dit in jou lewe gemaak? Wat het jy agtergekom na jy dit gedrink het? Ek het niks meer lus vir drankie, Corrie, en ek het elke dag gedrink na ek klaar gemaak het by Klopek. Het jy hard gedrink? Ek het elke dag gedrink, Corrie. Ja. Nou, wat sterk drank of net wyn of brandewyn of wat? Enige drank wat ek kon kry, Corrie. O, enigiets wat jy gesien het. Ja, Corrie. Okay, en is nou omtrent 2 maande na daai fees, né? Ja, Corrie. Het jy nou nog agterna weer van die wêreld se drank gedrink? Nog niks, Corrie. Ek kry Nog nie weer 'n slukkie nie. Ek kry niks lus nie. En die lus is ook weg. Weg, Corrie, weg. Dis nou van daai fees in Misgunt toe jy die nuwe wyn gedrink het. Ja, dis reg, Corrie. Hoor julle mense, so as jy net skoon hemelse wyn binne in jou liggaam ingooi, dan sal die duiwels in die vuil wyn sommer wegvlug. Hoor daar, sy sê sy het nog nie weer 'n lus gekry nie. Na daai fees, daai aand toe ons huis toe gaan. Wat het daai aand met jou gebeur in die volgende môre? Ek het gaan slaap toe ons by die huis kom. Ek was so moeg geweest. Toe het ek net sommer straight bed toe gegaan en die aand toe droom ek. Die liedjie sê "We win in Jesus name." So in my drome het ek gesing "I'm healed, I'm free in Jesus name" en af en aan af is ek vry, Corrie. Heeltemal vry. Ja, Corrie. Sodat jy nie weer lus kry vir drankie. Niks, Corrie, niks. Maar okay, toe jy so gedrink het, elke dag sê jy, en jy het tot harde hout gedrink en so. Wat het jy getry om op te hou? Wat het jy als getry? Ek het niks getry nie. Jy het maar net aangehou drink. Ja, Corrie, my lewe was so op dreef dat ek net gedrink het. Maar die nuwe wyn na jy het gedrink het, sê jy, jy kry glad nie meer lus vir drank nie. Niks, Corrie, niks. Ek is vol lewe, ek voel lig en ek het nuwe planne vir die nuwe jaar. Okay, daar is hy. Kom klap vir hande mense, daar hoor julle van 'n wonderwerk wat Jesus gedoen het deur hierdie nuwe wyn. We free now, we free now.